lekker week gehad? Ja. Ek glo dit was 'n lekker week gewees. Gaan ons open met gebed? Gaan jy vir ons bid gaga? Ja. Allei. Kom ons maak oogies toe. Dankie Jesus vir 'n wonderlike dag. Dankie vir huis, dak op ons kop en klere, bed, kos, water, gaan die mense op die strate. En huis kry, dak op hulle kop en klere, bed, water en kos. Gaan die mense in die hospitale, laat hulle son doen. Amen. Dankie julle. Ons gaan daarna gaan vir julle 'n storie lees vandag en dan daarna gaan ek vir julle vragies vra. Ons almal ken die storie, maar ek dink ons kan altyd herinner word weer aan die storie, nê? So die storie gaan oor 'n synige man word vrygewig. So dit was 'n synige man gewees wat weer vrygewig word. Jesus het nie net siek mense genees, melaatse gereinig, krepeles herstel, die oë van die blindes oopgemaak, dowes laat hoor, honger mense gevoed, drenkelinge gered en dooies opgewek nie. Maar op die een of ander manier het hy tot in die mense se gedagtes en harte gekom, sodat hulle heeltemal anders as voorheen gedink en gedoen het. Hy was waarlik die koning van alle dogters. Toe hy eendag met 'n groep mense uit die stad Jericho uitstap, sien hy 'n kort mannetjie voor die skare uithardloop. Dit was Saggeus, die hoofbelastinggaarder van die distrik, 'n baie ryk man. Saggeus het aangehardloop tot by die wilde vye boom. Daar vergeet hy sy deftigheid en maak hom soos enige seentjie op een van die takke tuis. Jesus is bly sodat 'n man genoeg belangstel om al die moeite te doen net om hom te sien as hy verbygaan. Die skare het stadig vorentoe beweeg en party mense het hard gedruk om nader aan Jesus te kom. Ander het hard geskree. By die vyeboom gaan Jesus staan en kyk in Saggeus se gesig. Die belastinggaarder was baie bly. Hier staan die beroemde leraar van Galilea onder hom. Kyk op na hom, ja, en hy glimlag. Daar en dan begin iets binne in hom gebeur. Hy dink Jesus kan tog seker nie in my belang stel nie, nie in 'n belastinggaarder nie. Almal het die belastinggaarders gehaat, so niemand het van hom gehou nie. Maar Jesus het in hom belang gestel, sommer baie. Toe sê Jesus tot verbasing van sy gees en al die ander mense, Saggeus, maak gou en klim af. Ek wil vandag in jou huis kom kuier. In my huis? Vra Saggeus terwyl sy oë groot trek en 'n breë grinnig op sy gesig kom. In my huis? Die volgende oomblik gly hy van die boom af en staan langs Jesus. Kom tog asseblief. Ja, kom tog. U is welkom, sê hy en lei Jesus trots na sy huis toe. Die mense kon nie verstaan nie. Hulle het begin kla dat Jesus van hulle weggegaan het om met hom van alle mense 'n belastinggader saam te loop, maar Jesus het goed geweet wat hy doen. Hy kon al die verborgde goedheid in hierdie mannetjie sien. Goedheid wat net gewag het dat liefde dit moet uitbring. Hulle het na 'n mooi huis toe gegaan. Een van die bestes in die buitewyk van Jericho. Daar was ongetwyfeld 'n pragtige uitsig oor die Jordaanvallei. Saggeus en sy bedienis beveel om koeldrank en die beste kos vir sy gas voor te sit. Hy was sommer baie bly. Ek wens ek het geweet wat Jesus daardie dag in die voorhuis of miskien op die stoep in Saggeus vir Saggeus gesê het. Maar ek weet nie. Niemand weet nie. Al wat ons weet is dat Saggeus voor die einde van daardie dag 'n nuwe man was. Hy het gesê, Jesus, ek het besluit geneem. Die helfte van wat ek het, gee ek aan die armes. En as ek ooit op 'n skelm manier geld vir iemand geneem het, gaan ek dit vierdubbel aan hom teruggee. Jesus was baie bly. Het hy het gesê, vandag het daardie redding vir hierdie huis gekom. Toe uiter hy die woorde wat van daardie tyd af soveel miljoene mense tot seën was.
Maar die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. Ja, ryk en arm, groot en klein, siek en gesond, oud en jong, belastinggaarders en die belastingbetalers, elkeen wat verlore is, wat weer die pad na God en die hemel wil vind, kan weet dat Jesus of dat Jesus na hom soek en hom sal red as hy gered wil word. Liewe seun of dogter, waar jy ook al is, in 'n boom, in 'n boot, of op straat, of in die stad, of in jou eie slaapkamertjie, Jesus soek na jou. Jesus is lief vir elkeen van ons, vir my, vir jou, die maatjie daar buite wat nie vir Jesus ken nie, die maatjie daar buite wat vir Jesus ken, hy is lief vir elkeen van ons. Nou maatjie, sê vir my, wat dink julle? Hoe kan ons maatjies en ander mense daar buite help wat nie kos of klere het nie? Ja, ons kan klere wat nie meer vir ons pas nie vir hulle gee. En hier, wat denk jy wat kan ons doen? Is dit? Kos gee. Ons kan kos gee. Alles my antwoord. Wat denk jy en hier, hoe kan ons vir mense help? Ons kan vir die kerke vra om kos in te samel en dan kan ons ook vir die armes kos gee soos Ruben gesê het. Ons kan by mense, ons kan 'n sopkombuis begin. Ons kan vir die kerk maak. 'n Sopkombuis is waar die kerk of mense in die kerk sop maak en dan gaan ons een keer in 'n week of twee keer in 'n week na die straat toe en dan kan ons vir die mense op die straat sop gee en broodjies. So dis hoe ons mense kan help. Ek gaan julle vandag leer oor ons vyf vinger gebed. Wie het al gehoor van die vyf vinger gebed? Nog nie gehoor van die vyf vinger gebed. Ons het dit al voorheen gedoen, maar 'n rukkie terug. So hou jou vyf vingers in die lig. Ons duim is die kortste vingertjie. Dit is vir die mense wat die naaste aan ons is. Familie, vriende, ons maatjies en almal. So dit is jou duim. So as ons bid, dan onthou ons bid vir onsself en ons bid vir ons familie en ons vriende. Dan ons wysvinger. Dit is die mense wat ons help. Hulle help ons reg in die lewe. So wie dink julle wie is die mense wat ons help in die lewe? Jesus. Polisiemanne, onderwysers, predikante, dokters, hulle maak ons gesond. Brandweermanne help ons. So ons bid vir al daai belangrike mense wat 'n belangrike werk het. Wat belangrike werk het in die land. Nee, so dis die dokters en die onderwysers en ons predikante. So ons bid vir hulle, want hulle help ons. Dan ons langste vingertjie. Ons middelvinger. Ons bid daar, want dit beteken ons bid vir die regering. Dis die mense wat oor die land is en oor die mense in die land. So dit is die regering. Ons moet vir hulle bid om die regte besluite in die lewe te maak vir ons mense in ons land. Ons moet vir hulle bid dat hulle reg na ons kan kyk. En dan die ringvinger. Die ringvinger is vir swak mense. Dit is ons eintlik ons swakste vingertjie. Ons kan nie baie veel met ons ringvinger doen nie. Maar dit sê ons bid vir mense wat siek is. Ons bid vir mense wat in pyn is. Ons bid vir mense wat hartseer is. Ons bid vir mense wat alleen is. En dan ons pinkie. Dit is onsself. Ons bid vir onsself wat ons nodig het. Wat ek graag wil hê. En wat ek wil hê vir ander. So dit is onsself. So daar is ons vyf vinger gebed. Eersteen is ons familie en vriende. Tweedeen, mense wat belangrik is, dokters, onderwysers en predikante. Dan, die middelvinger is ons regering, swak, siek en in pyn, mense wat swak is en siek is. En dan ons pinkie vir onsself. Dankie die Heer vir die voorreg wat ons het om te kan stil raak voor U. Dankie dat ons kan bid vir ons familie en ons vriende, mense vir wie ons lief is, vir wie ons omgee. Dankie dat ons kan bid vir mense vir wat belangrik is, soos ons dokters, ons onderwysers, ons boere,
ons predikante, Here, almal wat ons leer in die wêreld. Ons dankie dat ons vir hulle het ook om vir ons te leer. Here, ons bid ook vir ons land en ons regering, ons president en die mense wat saam met hom werk, laat hulle die besluite wat hulle neem, ook die regte besluite sal neem. Dan bid ons vir die mense daar buite wat hulle self nie kan help nie, Here, mense wat werkloos is, mense wat hartseer is, mense wat alleen is, mense sonder kos en klere, Here, ons bid vir elkeen van hulle. Here, en dan bid ons vir onsself, ons bid vir ons behoeftes en ons dat Jesus in ons harte sal inkom en sal lief wees vir ons en sal omgee vir ons, dat ons ook 'n ligstraaltjie vir ander mense sal wees en dat hulle Jesus se liefde in ons hartjie sal sien. Amen.